Jesus Christus het na die wêreld gekom om mense te soek. Lukas 19 vers 10 sê, die seun van die mens het gekom om te soek en te red die wat verlore is. En terwyl die Here Jesus na mense soek, vlug mense vir die Here Jesus Christus. Hoekom vra u dominee vlug mense vir die Here Jesus Christus? Wel, die Bybel skilder die mensdom in 'n sondige verlore toestand. Die Bybel sê almal is in 'n sondige toestand. Romeine 3 vers 22 en 23 sê, daar is geen onderskeid nie. Almal het gesondig en het ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. Die Bybel sê van die mensdom dat hulle almal gedwaal het soos skape. Hulle het elkeen sy eie sondige pad geloop. Ja, die Bybel sê in Romeine 3 vers 10, daar is niemand regverdig nie, selfs nie een nie. Hulle is almal verlore. Hulle is almal sondaars. Dis 'n universele toestand oor die hele wêreld, oor die ganse mensdom. En daarom het Jesus gekom om die mense wat verlore is te soek. Ja, Jesus wou ingryp in hierdie verlore toestand van die mensdom. Hy wou vir hulle redding bring, saligheid aanbring, vergifnis van sondes, verlossing. Die Bybel sê, so lief het God die wêreld gehad dat hy sy enigste seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. En die Bybel sê, God het sy seun in die wêreld gestuur, nie om die wêreld te veroordeel nie, maar dat die wêreld deur hom gered kan word. En daarom is Jesus op aarde en hy soek mense wat verlore is. Hy soek mense in hulle sonde, mense moeg vir 'n onsekere sondige lewe. Maar helaas, terwyl Jesus hulle soek met goeie bedoeling, vlug hulle vir Jesus weg. Ons lees dit in die Nuwe Testament in Johannes 1 vers 11. Hy het na sy eie mense toe gekom en sy eie mense het hom nie aangeneem nie. Hulle het ook hom die rug toegekeer. Ja, ons lees in Johannes 5 vers 40 dat Jesus vir sy eie volk sê, julle wil nie na my toe kom om die lewe te hê nie. Hulle het ook vir Jesus gevlug. Hoekom vlug mense vir Jesus? Wel, die Bybel sê daar in Johannes 3 vers 19 en 20, die lig het in die wêreld gekom, dis Jesus. En die mensdom het die duisternis liewer gehaat as die lig, omdat hulle werke boos was. En dan sê hy verder, want elkeen wat die kwaad doen, haat die lig en hy kom nie na die lig nie, sodat sy werke nie bestraf mag word nie. Weet jy, daarom is mense bang vir Jesus. Jesus is heilig, hy is lig. Ek is vuil, ek is sondig.